kijk, Leonie. Leonie is heel koer. Hij moet nou kijken, hij gaat nou skip. Koes. We gaan je Koes. Christa, Koes. Jelisma, Koes. Annelies, Koes. Hoi! Dit klink Elise, my... koer. Hier gaan een koer. Elise, oh, maar zij zegt, zij is op zoek naar moontlikhede. Dit is een nieuwe toepassing, is een nieuwe app. Armand Oukamp, zijn app. Armand, hoe gaan het? Hoi, goedemorgen, Jornay. Lekker zelf. Lekker. Hoor je, ik heb nou voor mij een vals profiel geskep, want ik is nu per ongeluk 20 jaar getrouwd. So ik sta net bekend op koer als JJ. Met een foto met een masker op, wat je niet kunt zien, is ik niet. Net om te loer, wat? Het je voor ons hier opgedist. Dit is die eerste Afrikaanse, soos hulle sê, dating app, nee? En sy naam is Koer. So as jy wil Koer, dan kom je fotootjie so op, daar is die meisie, ek kan nie wees nie. Dan, besef ek, daar, cancel. Dan kan jy jou koes, dan gaan in die volgende in toe. Linda, die hare. Lorijn, sy lyk of sy my gaan stoei. Maar hoor jy, Armand, so vertel vir ons van Koer. Dit is baie makkelijk, het my 5 minuten gevat om te registreren en alles te doen en ek's live. So hoe dit gebeur dat jy nou een liefdestoepassing het? Ja, Jorlijn, dit is al een idee wat ek al vir 14 maanden het en ons werk al van verlede jaar af om Koer stand te maak. Ek het 3 ongelooflike vennote benader om my te help met die idee, maar ek het... Vir die hoeveelste keer was ek by 'n braai en natuurlijk gaan die gesprek altijd kom tot een punt waar iemand op soek is na liefde. Weet, daar is altijd een paar couples en dan is al een enkel lopende persoon. En die persoon het al so gesig, soos allemaal altijd sig en sê, yes man, ek wens ek kon net 'n doodgewone Afrikaanse pasmaat ontmoet. En toe begin ek rondkrap want die idee toe by my opgekom en ek kyk en ek doen marknavorsing en ek kom af op Afrikaanse dating websites wat verskriklik duur en verskriklik gecompliceerd is om te gebruik. En toe is ek stom geslaan om achter te kom dat daar nie enkele slimfoon toepassing vir daardie doeleindes is. En toe, toe spring ons weg en ek en Martinie Burger, Dewald van Sail en Jacques Engelbrecht het toe koppe by mekaar gesit en hierdie wonderlike Afrikaanse toepassing Koer ontwikkel. En het werk lekker makkelijk. Ek sien nou, hier is Renate, as jy al wil gaan soek, as jy nou al buiten, is eerlijk oprecht, bok vir sports, hou van lach, en sy is prachtig. Maar, weet die naam Koer, is so oulik. Jy weet Koer en Koes. En ek denk, dis wat het uniek maak, want daar is soveel apps al buiten. Laat hou nie wegraak nie, maar hier, dis rettig mooi Afrikaans, en ek het gesien, dit gaan ook... As jy nou denk hoeveel Afrikaanse mense is in Australië, Canada, recht oor die wereld, maar nou kan jy gaan in jou area en mense daar ontmoet. So jy moet nie denk jy kan in Suid-Afrika, tensy die meisie nou groot gaan erf, dan kom jy terug van Australië af. Maar dit is rettig wat het lekker maak, is internationaal. Ja, precies, en dit is wat jy nou gesê, jy het nou genoem, jy is nou 20 jaar getrouwd. Maar Koer is ook daar vir mense, soos jy nou sê, wat dalk verhuis of emigreer of na een nieuwe stad binnen Suid-Afrika te trek en net vriende wil ontmoet. So, ja, een groot deel daarvan is om een pasmaat te ontmoet, maar een ander deel daarvan is ook om een penmaat te ontmoet. So, jy kan daar vinnig op jou profiel sê waarna jy op soek is. So, dit is vir vriendskap ook, plaaslik en internationaal. En jy weet, nou dat allemaal van die huis af werk en ek weet nie of ons rarig, we gaan terugkeer kantoor toe, soos in die oude dae. Maar waar ontmoet jy nou mense? Ek bedoel, jou collega's raak jou vriende. Waar kan jy connecties bou met mede-Afrikaans sprekendes? Want, ek bedoel, ek kan imagine nou as jy Canada toe trek en jy gaan, jy weet, op ander platforms is daar Suid-Afrikaners in Canada, daar groot groepe. Maar dit is baie onpersoonlik, en as iemand my nader op Facebook gaan, hy wil jy chommies wees, dan gaan ek self 'n bietjie terugkyk. Maar, allemaal wat op Koer is daar vir een doel en dit is om connecties te bou. So dit is nie hierdie koue benadering nie. Ek weet as ek vir Pieter of Elise sien, gaan ek, oké, wel, hulle is ook hier. So die connectie wat ek met hulle gaan bou, kom nie uit nêrens uit nie. Ons weet, ons is hier om of een penmaat, en ook, jy weet, ouer geslagte, wat net een penmaat wil hee, of dalk mense wat geskei het, of weerwees, of, jy weet, ouer geslag mense wat gaan, jy wil nie op een vrijdag aand mol afsprake of blind date doen nie. Dit is baie weerloose proces en jy weet, wat is veiliger as om by die huis op jou foon, jy weet, in die gemak van jou eie huis
die kat uit die koerwoud te sien. Ja, te ja, die koerwoud. Ek het Armand, dit is altijd my lekker om op nationale televisie en aan die bewys daar te sit van as ek vir jou idee gee en ek wil dan royalties kry. So daar is sekere mense wat nou immigreer en dan hulle bietjie vreemde vriende. Weet jy, sê jy ouens wat so bietjie dodgy is, wat ook wil inskakel. So sit net 'n enetjie by en noem jy dit kaalkoer. Ai, your nai. Ons is hier van die kaalkoer mense. Dit is van die kaalkoer oerwoud. Dis 'n app met 'n ouderdomsbeperking. Oor die Armand, ons sal die mense motiveer om bietjie te gaan kyk na koer, maar jy's ook besig met 'n boek. Hendrie het 'n paar vrae daar. Ja, Armand, ek weet ons het geruime tyd gelede het ons gesels met jou onder andere oor Armand Kookkaal. Dit was jou eerste kookboek gewees, groot sukses behaal, ou baie treffers beraades gewees. Maar nou sien ek ook op jou sosiale media van foto's opstel want daar is 'n Armand Kookkaal 2 wat dan nou natuurlik eersdaags die lig gaan sien. So dalk net vinnig, wat kan ons verwag van hierdie nuwe kookboek? So ek ja, Armand Kookkaal was soos jy gesê het was regtig, ek was totaal en al oorbluf oor die ongelooflike ondersteuning en die sukses daarvan, net omdat dit is buite my gemaksone. Ek betree nou 'n kos wêreld. So ek was regtig totaal en al, jy weet, omgeslaan oor die sukses daarvan. So ek is nog steeds van die mening om gesonder te eet, laer koolhidrate in te neem, ongerefineerd, ongeproseseerd. So ek gaan definitief, ek sit daar die idee voor. Wat vir my wel belangrik was met Armand Kookkaal 2, was om alles net te vereenvoudig. Wat het jy in jou spens? Jy het nie al hierdie ongewone bestanddele nodig nie. Kom ons kyk wat jy het. Kom ons keer terug na eenvoud. Kom ons keer terug na plaas tot tafel. Dis 'n ja, so dis die aanslag. Nog steeds gesond, lae koolhidrate, 'n paar keto, maar ek wil nie mense obsessief maak nie. So ek sit nie allerhande feite en goed by waarop mense kan hyperfokus nie. Dit is eenvoudige, maklike kaal kos. Maak so, daarvan, dit is vir Jan Alleman en veral nou in lockdown is mense geneig om meer eenvoudig en simplisties te wil leef. So ek sien baie uit daarna net vinnig is gesonder. En gesonder definitief. Weet, die beste weerstand wat ons teen enige virus het is om 'n gesonde liggaam te hê en dit is 'n groot deel van jou immuniteit. So ja, Armand, net vinnig is daar in die tydlyn min of meer 'n indikasie van of 'n aanduiding van wanneer die kookboek beskikbaar gaan wees? Ja, so dit sal ons het baie hard gewerk om dit voor die einde van die jaar uit te bring, maar natuurlik het die pandemie alles 'n bietjie vertraag. So ons is baie opgewonde, dit gaan in Maart 2021 bekend gestel word. Net so na die kersseisoen, so ja, ons sien baie uit om mense net so voor winter volgende jaar hulle immuniteit lekker op te bou, so van Maart volgende jaar is die boek beskikbaar. Armand, my laaste gedagte, ek is nog steeds hier op koer en nou het ek per ongeluk gesê ek stel belang as JJ van mense 23 tot my ouderdom 46. Maar ek hou nie van hierdie algoritme nie, want hy gooi net vir my mense ouer as 40 uit. Waar ek kry nie, ek gaan my jok oor my ouderdom. Almal is 40, nee, 41, 45, 37. Daar is iemand. So ja, soos die koerwoud groei, ons het, weet, die toep is nou al net so oor die 2 weke beskikbaar. Ons het al meer as 3,500 mense, die koerwoud groei regtig daagliks. En dit is my belangrik om te noem dat koer gratis is. Jy kan koer regtig gratis gebruik. Ons beperk wel na 20 aksies. Kan jy aansluit deur 'n klein fooi wat R69 is, wat omtrent 80% goedkoper is as ons kompetisie, maar as jy nie wil betaal nie, kan jy net wag tot die volgende dag. Dan kry jy weer 20 opsies. So, jy kan betaal as jy wil, maar jy hoef nie. En soos die koerwoud groei, pronk alle tipe voels daar in die koerwoud. Yes. So, moenie bekommer nie. Jy sal 'n jong lammetjie daar erns. Okay, wag, ek het 'n antwoord van Chantel. Ek het 'n eet. Koer, koer teruggekoer. Ek het koer my huweliks in sy koer. Okay, Armand, baie dankie. Dit was heerlik. Ons praat weer. Bye. Okay, hier daai een, ek het nou moeilikheid. Die vraag is Jornay, jy praat so die hele tyd van koes. Die vraag is as jy koer, gaan jy couscous eet? Ja. Couscous vir die klippe wat my vrou my mee gaan gooi. Kom ons gaan groei.